Pappa, Ag, wat nou weer? My venster se wipers, as ek dit aansit, maak strepe. Jou ruitveer maak streep. Ja, so wat beteken dit? Dit beteken dat die lemmetjies of die rubbers is stukkend en ons moet daarna gaan kyk. OK, kom ek wys vir pappa wat dit doen en dan wat moet ons dan doen as dit klaar is? As dit klaar is, dan moet ons gaan en ons moet dit vervang. OK. So ons moet nuwes gaan koop. Ja. OK. Alright. Kom ons kan klim in die kar, dan wys ek vir pappa. So as ek die wipers aansit, dan maak hy strepe. Ja, ek kan hulle sien hier. Beteken die goed is versluit of hulle het hard geword van die weer en die son staan. Ons sal hulle moet vervang. OK. Kan ek dit self doen? Hoe doen 'n mens dit? Is eintlik maklik. Dit verskil van voertuig na voertuig. Hierdie voertuig kan jy daai hakkies sien daar, daai driehoekige goedjies. Jy druk hulle in, maak die doppie oor en skuif hulle af tot toe af. OK, en maar hoe koop ek dan nou dieselfdes? Jy gaan na 'n karplek toe of enige plek wat kar verkoop. Jy vra vir hulle vir die kar se spesifikasie. Dit is 'n Trident en jy vra die voorruitveers. Hulle sal dan vir jou die regtes gee en dan skuif jy net hierdie af en dan skuif jy die nuwes terug op. Nou kom klim in dat ons vir ons gaan parte gaan koop. So dit was nie so duur soos wat ek gedink het dit gaan wees nie. So kom ons klip een aan. Wys my asseblief hoe ons dit doen. Goed. Eerste wat jy moet onthou, daar's twee verskillende lengtes. Die lang ene kom gewoonlik voor die bestuurderskant. OK. So, ons sit hom sommer daar neer. Hierdie ene, dis die korter ene, kom aan die passasierskant. Jy druk daai goed in en flip die dekseltjie oop. Hou hom ingedruk en dan skuif jy hom net agtertoe. En skuif hy uit. En hak jy hom uit. Alright. Sit hom versigtig neer. Dan bring jy die nuwe ene. OK. Hy gaan presies dieselfde prosedure. Gaan hom in. Klip hom op. Klip hom, trek hom vorentoe. Klik. En maak die deksel toe. OK. So maklik soos dit. Kan ek dan die ander een doen en pa kyk hoe ek dit doen? Ja, jy mag OK. die ander keer dit doen. Goed, kom ons probeer. Eers die boonste klip heeltemal boontoe trek. Ja. Hou hom ingedruk en trek hom af onder toe.